gaan baie baie harde game wees en ons manne sien uit daarna. Is dit potensieel dalk jou laaste wedstryd Cheslin? Ja, ons vat hom nie so nie, ons vat hom week by week, ons werk hard en God se wil is dit my laaste game nie en ons sal hom deurdruk tot op die finale. As 'n paar jong spelertjies in posisies wat besluitneming vat, so is belangrik vir ons as senior ouens om hulle te stoot in die regte direction, maak nie saak of ons op die bank is of ons nie speel nie of ons iewers in die squad is.